Welkom hierso by Smith Diesel Nagel. Ek is Willem Smit, die werkende eienaar van die maatskappy. Ons is hierso vandag om 'n exciting dag te experience met Mahindra Suid-Afrika, wat ons die agricultural side launch en ons is nou al meer as 20 jaar in die bedrijf saam met die agricultural besighede. Boere, meer as 200 kliënte in die omgeving. Ons het 'n groot area wat ons dek. Ons is baie opgewonde vandag om met 'n kompeterende prys mee te deel met die Mahindra trekkers. Ons gaan van die wingertrekkertjies af doen, spreiers tot en met die 83 kW cab trekkers. So ons is baie opgewonde om hierdie dag deel te kan wees van Mahindra SA.